Goeiemôre geliefde gemeente en ook hartlik welkom aan alle besoekers wat vanmôre saam met ons hier is. Ons afkondigings gaan ons na die diens doen. Daarom begin ons vanmôre deur saam te verklaar. Ek slaan my oë op na die berge, waarvandaan sal my hulp kom. My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Geliefde gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Amen. Ons staan, dan sing ons as lofsang Psalm 107. Ons sing saam vers 1, vers 9 en vers 10. Besonder hierdie laaste 2 verse met die oog op ons prediking. Ek lees vir ons vers 9. Angs was daarby verflouheid, maar hul geroep het God verhoor in die benoudheid, met wending van hul lot. Hy het sy woord gestuur wat siekte en kwaal genees het, 'n engel in die uur, toe hulle die dood gevrees het. Ons staan en sing ons Psalm 107, vers 1, vers 9 en vers 10. Ons bely ons geloof saam in die woorde van die geloofsbelijdenis van Nicea. Ons sê dit in ons harte saam. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons, mense, en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die 3de dag het hy volgens die skrifte opgestaan. Hy het na die hemel opgevaar en hy sit aan die regterhand van die Vader, en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons luister saam na die wet van die Here uit Eksodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet, het my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of die enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag niemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Terwyl ons so bly sit, sing ons saam Psalm 31, ons sing saam vers 12 en vers 15. Kom ons bid saam.
Ons almagtige Hemelse Vader, dankie Here dat U 'n welbehae en 'n vreugde daarin vind, en dat dit ook U opdrag is, dat U kinders moet saamkom om U te ontmoet, en dat ons as U kerk vanmôre mag saamkom, in 'n ontmoeting met U, waar ons U mag loof en dank, waar ons tot U mag bid, ons sonde mag bely, maar ook mag bely in wie ons glo. En besonder Here, dat ons vanmôre in gebed tot U mag nader. Here, want ons weet in hierdie woeste wêreld, in hierdie onstuimige lewe, dat gebed ook vir ons 'n vashouplek gee, 'n plek om rustig te staan, waar ons vashou aan ons rots en ons bevryder. En so nader ons U vanmôre in nederigheid, Here, want ons weet in onsself is ons nie waardig om na U toe te kom nie. Soos ons die wet aanhoor, word ons meer bewus van ons eie sonde en ons tekortkominge, maar so sing ons ook dat U ons sielsbevryder is. Ja, dat U ons weer vreugde skenk, dat U ons vryspreek van al ons ongeregtigheid. Lankmoedig, nadig en barmhartig is U, en daarom kom ons na U alleen. Daarom vlug ons na die rots van ons heil. Here, ons bid dat U vanmôre met ons sal wees in hierdie ontmoeting, waar ons U seën ontvang het, dat ons ook U woord sal aanhoor, dat ons ook nie net sal hoor nie, maar sal luister en sal uitgaan met veranderde harte, met 'n gemoed wat vertroos is, bemoedig is om weer die lewe aan te pak, en dat U ons weer krag sal gee in hierdie tyd. Ons dank U dat ons as gemeente, dat ons mag saamkom sonder die vrees vir vervolging, sonder die vrees dat ons lewe geneem sal word. 'n Voorreg wat ons vanselfsprekend neem, maar wat reg oor die wêreld nie so is nie. En daarom bid ons ook vir U kerk wêreldwyd, U kerk wat vervolg word. Ons weet, Here, as een lei die hele liggaam. Daarom bid ons ook vanmôre vir U kerk wêreldwyd. Ons bid ook dat U sal wees met die van ons gemeente wat siek is. Ons bid dat U sal wees met die wat eensaam is, dat die wat in hierdie tyd van feestelikheid meer aan verdriet dink as aan vreugde, dat U hulle weer sal hoop gee, en dat U ons sal gebruik as instrumente in die hand om na hulle uit te reik. Ons bid, Here, dat U sal wees met 'n verlore wêreld, die wat U nie ken nie, die wat U nie aanbid nie, die wat hulle harte teen U verhard het. Ons bid dat U met die kerk sal wees om ook die goeie nuus en die hoop en die evangelie in hierdie tyd te verkondig, sodat die wat U ook op U tyd sal roep en sal nader trek, dat U ons as instrumente sal gebruik in die hand. Ons bid, Here, vergewe al ons sondes. Rig ons oë op Christus, die begin en die volëinder van ons geloof. Help ons om U te vertrou en aan U vas te hou ten alle tye. Ons loof U, want U is vir ons goed. Ons loof U, want in U seun het U al ons sondes vergewe. Ons loof U, want vanmôre word ons weer herinner aan die kruis en die opstanding van Christus. En daar vind ons ons hoop en ons troos in die lewe. Gee ons geopende harte en ontvanklike harte vanmôre vir U woord. Ons vra waar U woord in eenvoud en soms in swakheid gebring word, dat U wat U woord ook geïnspireer het deur die Gees, daar dieselfde Gees sal stuur om in die harte van die kinders te werk. Breek U woord vir ons oop, Here. Om Christus wil bid ons al hierdie dinge. Amen. Geliefdes, voordat ons uit die woord van die Here lees, kom ons sing eers saam Psalm 147. Ons sing net vers 4 saam. God se sterkte is nie soos mense mag wat huil van oorlogsperde wag, of van die bene sterk gebou waarop die krygsman vas vertrou, maar hul alleen kan hom behaag wat nederig na sy sterkte vraag.
en hoe dit ook mag teeloop om vrees en op sy goedheid hoop. Ons staan dan sing ons saam Psalm 147 vers 4 en daarna lees ons uit die woord van die Here. Ons lees vanmôre saam uit die woord van die Here uit 2 Konings hoofstuk 19 en die eerste deel van hoofstuk 20. En so 'n klein bietjie agtergrond in die vorige hoofstuk hoor ons hoe Hizkia die troon bestyg het. Hy is die seun van Agas en die koning in Juda. Hy het op 25 jarige ouderdom koning geword en 29 jaar as koning in Jerusalem geheers. In Hizkia se dae het die groot koninkryk van Assirië baie mag bymekaar gemaak en eintlik die hele nabye oosterse wêreld oorgeneem. En hulle het ook opgetrek teen die noordelike ryk, teen Israel. Israel in ballingskap weggeneem en toe gedraai na Juda. En in hierdie gedeelte net voor hoofstuk 19 lees ons hoe Sanherib sy groot leermag gestuur het, of een van sy groot leermagte gestuur het en Jerusalem omsingel het. En nou staan die weermag buite Jerusalem en die koning stuur amptenare uit om met die Rabsake, wat 'n amptenaar is, met hom te gaan praat. En nou dat hy teruggekom het, het hulle die boodskap aan Hizkia meegedeel. En dan van hier af lees ons verder. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Toe koning Hizkia die boodskap van die amptenare hoor, het hy sy klere geskeur, 'n roudkleed omgehang en na die huis van die Here gegaan. Hy stuur toe vir Eliakim, die hoof van die hofhouding, Sebna, die sekretaris, en die oudste van die priesters in hulle roudklere na die profeet Jesaja, seun van Amos. Hulle het vir hom gesê: "So sê Hizkia, hierdie dag is 'n dag van benoudheid en straf en vernedering, want die kinders het tot by die opening van die baarmoeder gekom, maar daar is geen krag om geboorte te gee nie. Miskien hoor die Here u God al die woorde van die Rabsake, vir wie die koning van Assirië sy heer gestuur het, om die lewende God uit te tart, en miskien sal hy hom straf oor die woorde, wat die Here u God gehoor het. Begin dan bid, terwille van die res wat nog oorgebly het." Toe die dienaars van koning Hizkia by Jesaja aankom, sê Jesaja vir hulle: "So moet julle vir julle heer sê, so sê die Here, moenie bang wees vir die woorde wat jy gehoor het, waarmee die onderdane van die koning van Assirië my belaster het nie. Kyk, ek gaan 'n gees van hom besit laat neem, en hy sal 'n gerig hoor en terugkeer na sy land. Dan sal ek vir hom in sy eie land deur die swaard laat val." Die Rabsake het teruggegaan en die koning van Assirië aangetref waar hy besig was teen Libna te veg. Hy het immers gehoor dat hy vandag is al weggetrek het. Die koning van Assirië het egter 'n berig gekry oor Tirhaka, die koning van Kus of Egipte. Die boodskap het gesê: "Kyk, ek het uitgetrek om teen u te veg." Hy stuur toe weer boodskappers na Hizkia met die woorde: "So moet julle vir Hizkia, die koning van Juda, sê: Moenie dat jou God, op wie jy vertrou, jou bedrieg met die woorde: Jerusalem sal nie oorgegee word in die hand van die koning van Assirië nie. Kyk, jy het self gehoor wat die konings van Assirië gedoen het aan al die lande deur hulle aan volledige vernieting oor te gee. Sal jy dan gered word? Het die gode van die nasies wat deur my voorvaders uitgedelg is, hulle gered? Gosan, Haran, Resef en die mense van Eden wat in Telasar was? Waar is die koning van Hamat, die koning van Arpad, die koning van Lair, Sefarvayim, Henna en Ava? Nadat Hizkia die briewe uit die hand van die boodskappers ontvang en dit gelees het, het hy opgegaan na die huis van die Here. Hizkia het dit daar voor die Here oopgesprei. Hizkia het toe voor die Here gebid en gesê: Here, God van Israel wat bo die gerubstroon, U alleen is God oor al die koninkryke van die aarde. U het die hemel en die aarde gemaak. Draai U oor na my, Here, en luister. Here, maak U oë oop en kyk. Hoor die woorde van Sanherib, wat hy met boodskappers gestuur het om die lewende God uit te tart. Dit is inderdaad so, Here, dat die konings van Assirië die nasies en hulle lande verwoes en hulle gode in die vuur gegooi het. Want dit was nie gode nie, maar net die werk van mensehande, hout en klip, en hulle het dit vernietig. Daarom
Here ons God, verlos ons asseblief uit sy hand, sodat al die koninkryke van die aarde kan weet, dat U, Here, alleen God is. Jesaja, seun van Amos, het toe vir Hizkia laat weet, so sê die Here, die God van Israel, wat jy tot my gebid het, oor Sanherib, die koning van Assirië, het ek gehoor. Dit is die woord wat die Here oor hom gespreek. Sy verag jou, dryf die spot met jou. Die maagd, die dogter van Sion, agter jou rug skud sy haar kop, die dogter van Jerusalem. Wie het jy uitgetart en belaster? Teen wie het jy jou stem verhef? Jy het die hoogte neergesien op die heilige van Israel. Deur jou boodskappers het jy die Heer uitgetart. Jy het gesê, met die strydwaans van my strydwaanmag het ek die hoogste berge bestyg uit die uithoeke van die Libanon. Ek het sy hoogste seders afgekap, die keer van sy sipresse. Ek het sy verste oornagplekke binnegegaan, sy digste struikgewasse. Ek is die een wat gegrawe en vreemde water gedrink het. Met die holte van my voet het ek al die strome van Egipte droog gelê. Het jy dit nie gehoor nie? In die verre verlede het ek juis dit voorberei, in die voortyd het ek dit beplan. En nou laat ek dit aanbreek, dat jy versterkte stede pynhope maak. Hulle inwoners was magteloos, hulle was verskrik en beskaamd. Hulle was veldplante en groen spruite, gras op dakke, verskroeid voordat dit kon saad maak. Waar jy woon, jou kom en jou gaan, ken ek, ook jou getier teen my. Omdat jy so my getier het, jou strandheid my ore bereik het, sit ek 'n hak deur jou neus en my stang in jou mond. Ek laat jou terugkeer met die pad waarmee jy gekom het. Dit sal vir jou, Hizkia, die teken wees. Eet vanjaar die opslaan graan, in die tweede jaar dit wat self opkom, maar in die derde jaar moet julle saai en oes wingerde plant en die vrugte daarvan eet. Wat van die huis van Juda ontkom het, wat oorgebly het, sal na onder wortel skiet en na bo vrugte dra. Ja, uit Jerusalem sal wat oorgebly het uitspruit, die berg Sion, dit wat ontkom het, die ywer van die Here, heerser oor alle magte, sal dit doen. Daarom so sê die Here oor die koning van Assirië. Hy sê die stad nie binnekom nie. Hy sal daar nie 'n pyl afskiet nie. Hy sal daarteen nie opruk met 'n skild nie. Hy sal nie 'n beleringswal daarteen ophoop nie. Met die pad waarmee hy gekom het, daarmee sal hy terugkeer. In hierdie stad sal hy nie binnekom nie. Is die uitspraak van die Here. Ek sal hierdie stad afskerm om dit te red, om my ontwil en ter wille van Dawid, my dienskneg. Daardie nag het die engel van die Here uitgetrek en in die kamp van die Assiriërs 185.000 neergevel. Toe die mense van Jerusalem vroeg die oggend opstaan, was hulle morsdood, almal lyke. Daarop het Sanherib, die koning van Assirië, kamp opgebreek, weggetrek en teruggegaan. Hy het in Nineve gebly. En toe, terwyl hy besig was om in aanbidding te kniel in die tempel van Nisrok, sy god, het sy seuns Adramelech en Sareser hom met die swaard neergevel. Hulle het na veiligheid in die land Ararat gevlug. Esarhadon, sy seun, het in sy plek koning geword. In die tyd het Hizkia dodelik siek geword. Jesaja, seun van Amos, die profeet, het by hom aangekom en vir hom gesê, so sê die Here, gee die laaste opdrag oor jou huisgesin, want jy gaan sterf, jy sal nie leef nie. Hizkia het sy gesig na die muur gedraai, en tot die Here gebid, en gesê, ag Here, dink tog daaraan, dat ek voor U geleef het en getrou het, en met 'n onverdeelde hart, dat ek gedoen het, wat goed is in U oë. Hizkia het toe bitterlik gehuil. Jesaja was nog nie by die middelste voorhof uit nie, toe die woord van die Here tot hom kom en sê, draai om en sê vir Hizkia, die leier van my volk, so sê die Here, die God van jou voorvader Dawid. Ek het jou gebed gehoor, ek het jou trane gesien. Kyk, ek gaan jou gesond maak, op die derde dag sal jy weer opgaan na die huis van die Here. Ek sal 15 jaar by jou lewensdae voeg, en jou in hierdie stad sal ek uit die greep van die koning van Assirië red. Ek sal hierdie stad afskerm om my ontwil en ter wille van Dawid, my dienskneg. Tot sover uit die woord van die Here.
Ons fokusverse, vers 34 in hoofstuk 19 en dan hierdie laaste vers 6. Vers 34 waar die Here sê, ek sal hierdie stad afskerm om dit te red, om my ontwil, ter wille van Dawid, my dienskneg. So ook vers 6. Ek sal 15 jaar by jou lewensdae voeg, en jou en hierdie stad sal ek uit die greep van die koning van Assirië red. Ek sal hierdie stad afskerm om my ontwil, ter wille van Dawid, my dienskneg. Geliefdes in ons Here Jesus, elke keer wanneer die koningsskrywer 'n nuwe koning aankondig, dan gee hy so kortliks 'n verslag oor die koning. Oor Hizkia sê die skrywer van Konings die volgende: Op die Here, die God van Israel, het hy vertrou. Hy het aan die Here vasgehou, nie van hom weggedraai nie. Nou dit is 'n besondere verslag oor 'n koning. Die meeste van hulle was maar eintlik afgodsdienaars. Die meeste van hulle word daar gesê dat hulle verkeerd gedoen het in die oë van die Here. Hulle het rondgespring tussen verskillende afgode. As dit net bietjie swaar raak, het hulle na hierdie koning toe gehardloop vir 'n alliansie of na daardie koning om hulle te red. Dit is asof hulle geen vastigheid of sekerheid gehad het nie. Maar Hizkia daarteenoor, hy het op die Here vertrou en in die Here vasgehou. Hy het standvastigheid gehad. Hy het 'n anker gehad wat sy skip op een plek gehou het. Tog was hy nie volmaak nie. In die volgende hoofstuk lees ons al reeds van sy foute. Ons lees van hoe hy bang geword het, benoud geword het, gehuil het en gerou het. Maar ten spyte van al hierdie tekortkominge, sê die skrywer vir ons dat hy vasgehou het aan die Here en dat hy die Here vertrou het. Geliefdes, hierdie vastigheid, hierdie sekerheid, hierdie vertroue van Hizkia sien ons herhaaldelik in hierdie een daad wat hy gedoen het. Hizkia het tot die Here gebid. Hy was 'n jong man, 25 jaar oud toe hy koning geword het. 29 jaar lank was hy koning in Jerusalem. En sy koningskap sal veral onthou word vir 2 redes. Die eerste vir al die goeie wat hy gedoen het. Hy het die harte van die volk weer teruggebring na die Here toe. Hy het al die afgodsdienaars tot niet gemaak, al die aanbiddingsplekke van die afgode afgebreek. Hy het die tempel weer as sentrale aanbiddingsplek, nie net in die land nie, maar ook in die harte van die mense herstel. En op 'n politiese vlak het hy nie op ander konings gesteun nie, wel aanvanklik nie. Hy het veral vir Assirië en die koning van Assirië, Sanherib, het hy teengestaan. In die begin het hy nie op mense vertrou nie, maar op God. Die tweede rede hoekom Hizkia onthou sal word, is vir sy vertroue in die Here in gebed. In ons geleesde gedeeltes is die volk en ook Hizkia self in groot nood. Hulle is soos 'n bootjie op die see wat hierdie reuse stormwolke sien aanrol, maar hulle kan eintlik niks daaraan doen nie. Hizkia se besluit om teen Assirië in opstand te kom, het hom duur gekos en het ernstige gevolge ingehou. 11 jaar nadat hy koning geword het, rig Assirië hulle versuur op Juda. En hulle teiken spesifiek die koning van Juda. Sanherib stuur 'n groot leermag om Jerusalem te omsingel. Hulle begin by die uithoeke van Juda en een vir een het die dorpies begin val en uiteindelik het hulle reg rondom Jerusalem gestaan en dit beleer. Aanvanklik nie totaal beleer nie. Hulle het 'n ander taktiek gehad, psigologiese oorlog. Hulle sou eers die hoop en die geloofsmure van die mense afbreek, deur hulle gode aan te val, deur hulle soldate aan te val, deur te sê, wat gaan die koning tog doen? Kyk hoe ons die ander volke vernietig. En dit het gewerk. Hulle het die psigologiese oorlog begin wen. In plaas van fisiese pile en spiese, het hulle eerder woorde oor die muur geskiet. En om sake nog erger te maak, sê hoofstuk 20 vers 1 vir ons, dat in hierdie tyd wat hulle beleer was, het koning Hizkia dodelik siek geword. Nog erger, hulle het die profeet Jesaja sien stap uit die paleis met die boodskap dat die koning nie lank gaan leef nie. Vir God se volk en vir Juda was daar groot nood. Ons 'n reuse leermag buite die stad. Die koning is siek. Daar's geen hoop op kos, geen hoop op uitkoms. Wat gaan hulle plant? Wat gaan hulle eet? Hoe gaan hulle hier uitkom? En nou maak dit sin
Hy die koning sy klere skeer. Nou maak dit sin dat die paleisbeamptes saam in rouklere is. Nou maak dit sin dat Hizkia sy gesig na die muur toe draai en bitterlik huil. Om jou gesig na die muur toe te draai is eintlik 'n idioom wat beteken jy het alle hoop verloor, jy is gebreek of die draad is geknip. Vrees, die trane, die onsekerheid. Liefdes, hoeveel van ons was nie dalk al op daai plek nie? Hoeveel van ons is nie nou al, of nou in daardie plek nie? Daardie uiterlike hopeloosheid, daardie slapelose nagte, die angstigheid, die vrees en die onsekerheid. Dalk sit jy ook in jou bootjie en sien die stormwolke aanrol. Wat gaan ons tog doen? Daarom draai ons ook maar eerder na die muur en huil. En dit bring ons dan by ons tweede punt uit. Hizkia se reaksie hierop. Want in hoofstuk 19 en hoofstuk 20 ontvang Hizkia 3 keer 'n boodskap en 3 keer het hy 'n besondere reaksie op daardie boodskap. In die eerste plek ontvang hy die boodskap van die paleisamptenare nadat hy hulle gestuur het om met die Rapsake te gaan praat. Dan kom hulle terug na Hizkia toe en hulle sê die Rapsake spot met God, hy spot met jou koning en hy dreig vir Jerusalem. Hizkia se reaksie is om 'n brief te stuur of eintlik 'n boodskap te stuur na die profeet van die Here, na Jesaja toe. Dit is 'n dag van benoudheid en straf en vernedering, sê hy. Het is baie belangrik dat ons sien wat hy sê aan die einde van daardie boodskap. Hy sê vir Jesaja, bid tog, hef tog 'n gebed tot die Here jou God op. Daar is vir ons geen hoop op ander plekke nie. God alleen kan die uitkoms gee. In te midde van sy benoudheid, wanneer die storm op hom toesak, gooi Hizkia sy anker uit. Hy kry sy vastigheid by die Here. Jesaja, bid tog vir ons. Die tweede reaksie. Hy ontvang 'n geskrewe boodskap van die koning van Assirië self, 'n geskrewe boodskap van Sanherib wat hom verder dreig, hom verder beledig en God verder verkleineer. Hizkia neem toe die brief, hy gaan op na die tempel en hy sprei die brief uit voor die Here. Hy bring sy probleme letterlik na die Here toe, hy werp sy kommernis op die Here. En nadat hy die brief uitgesprei het, het hy voor die Here gebid. Nou moet ons noukeurig oplet, nie net hoe nie, maar ook wat die koning bid. Want sy gebed begin by 'n belydenis, dit is 'n deel van gebed. Ons moet onsself herinner wie God is, wie die een is tot wie ons bid. Want gebed gaan nie vir God verander nie. Gebed verander ons. Gebed verander nie onmiddellik ons omstandighede nie, maar dit verander hoe ons na ons omstandighede kyk. Ons bely wie God is, dan kry ons weer perspektief. Hizkia bely egter ook sy eie onvermoë. Hy sê tereg, Here, my vyand is baie sterk, sy weermag is baie groter. Hy het al die koninkryke rondom hom en rondom my vernietig. En so te sê, wanneer die konings oorlog gevoer het, het hulle gode ook oorlog gevoer. Met ander woorde, Sanherib se God is besig om al hoe nader te kom en die mense te vernietig. Hizkia balanseer dan hierdie twee gedagtes in sy gebed. Die vyand is baie sterk en baie magtig, Here. Die volke se afgode het geen kans gestaan nie, want hulle is nie gode nie. Maar die Assiriërs het nog nie teen die lewende en die ware God te doen gehad nie. Daarom sê Hizkia, Here ons God, verlos ons asseblief uit sy hand, sodat al die koninkryke van die aarde kan weet dat U, Here, alleen God is. Hy bely die Here alleen is God oor al die koninkryke van die aarde. Hy bely dat die Here die skepper is van hemel en aarde. Hy besit die mag om regeerders sterk te maak en regeerders weer af te sit. Hy bestuur die kom en die gaan van volke. Na Hizkia se gebed bevestig die Here sy belydenis. Die Here sê, dit is ek wat mag gee en dit weer wegneem. Dit is ek wat koninkryke oprig en weer afbreek. Daarom hoef jy nie bang te wees vir die koning van Assirië nie. Ek het hulle bespotting gehoor, sê die Here. En ek sal vir Sanherib wegvoer soos 'n donkie na sy eie land sonder dat daar 'n pyl afgeskiet sal word in Jerusalem. Derdens, dra Jesaja 'n boodskap van die Here aan Hizkia, die koning self oor. Sy siekte waaraan hy nou ly, sal tot die dood toe lei. Hy moet sy sake in orde kry. En na hierdie derde boodskap,
draai Hizkia dan sy gesig na die muur en hy bid tot die Here. Hy roep die Here op, onthou tog Here wie ek is, en implisiet vra hy die Here, Here, genees my, red my, bewys aan my tog genade. Kyk hoe bemoedigend en vertroostend is die Here se antwoord in vers 5. So sê die Here, die God van jou voorvader Dawid, ek het jou gebed gehoor, ek het jou trane gesien. Geliefdes, te midde van sy vrees, te midde van sy trane en sy onsekerheid, met sy gesig na die muur, dus die woeste storm sy bootjie slaan en die weerligte flits, dan gooi hy elke keer sy anker uit. Hy gaan op na die tempel, hy bid tot die Here, hy vertrou op die Here alleen, hy kry sy troos en sy versekering by die Here. En elke keer kry hy dan die antwoord, ek het jou gebed gehoor. Broers en susters, so mag ons versekerd wees, dat die Here ook altyd die gebed van sy kinders hoor. Hy sien ons trane raak. En dit beteken nie dat ons probleme onmiddellik sal verdwyn nie. En elke keer nadat Hizkia en elke keer nadat die volk gebid het, was daar geen onmiddellike, uiterlike, sigbare verandering nie. Die leermag was nog steeds buite die stad. Hizkia se swere was nog steeds op sy lyf gewees. Ons bid, en dan loop die profeet weg, en dit voel asof daar net stilte is. Dat ons egter met volle sekerheid kan weet, as dat die Here ons trane sien, en ons gebede verhoor. Stilte beteken nie dat die Here afwesig is nie. Daarmee saam moet ons ook besef dat die Here op sy tyd en op sy wil, volgens sy wil, ons antwoord. Ons vaste grond is nie dat ons gebed ons omstandighede onmiddellik verander nie. Ons vaste grond is dat die Here genadig en barmhartig is. Dat hy ons Vader is, dat hy skepper van hemel en aarde is, dat hy die mag het om al ons omstandighede te kan verander, of om ons die krag te gee en die vrede te gee. Ons anker is dat hy ons trane sien, en dat hy dit wat met ons gebeur tot ons bes wil beskik, en ten goeie laat meewerk. Dan net kortliks op te som, wat ons hier oor gebed leer. 6 punte. In tye van sekerheid en benoudheid, moet ons God vertrou en aan hom alleen vashou. Ons moet ons ankers uitgooi en ons vastigheid in die geloof kry deur te bid, anders gaan ons bootjie heeltemal omtuimel. In die tweede plek, ons moet ook ander vra om vir ons te bid, en ons kan ook op ons beurt weer vir ander bid. Juist dit is 'n wonderlike manier om ons liefde aan mekaar te bewys. In die derde plek, gebed beteken om jou hart voor die Here bloot te lê. Soos Hizkia sy probleme oopgesprei het voor die Here, so sê die Here ook in die Nuwe Testament, ons moet ons begeertes deur gebed en smeking en danksegging aan God bekend word, ons bekommernisse op hom werp. In die vierde plek, in ons gebede moet ons ook bely. Ons moet bely dat ons magteloos is, dat ons nie iets kan doen aan dit wat met ons gebeur nie, maar dat niks vir die Here onmoontlik is nie. Dat hy kan en wil en sal in nood, selfs as ons sidder vir die dood, volkome uitkoms gee. In die vyfde plek, ons moet voortdurend ook met volharding bid. 3 keer kry Hizkia 'n boodskap, 3 keer word hy agteruitgesit, en 3 keer bid hy tot die Here. Al kry ons nie 'n woord uit nie, al is dit net 'n sug of 'n traan, bid sonder ophou, sê die Here. Soek, klop, vra, aanhoudend. En in die 6de plek, ons kan met volle sekerheid weet, dat die Here ons gebede verhoor, dat die Here ons gebede hoor en ons trane sien. En in sommige gevalle gee hy sy vrede, in plaas daarvan dat hy 'n oplossing gee. Ek sluit af. Sondag 45 van die Katekismus vra dit, hoe moet 'n gebed wees wat God behaag en deur hom verhoor word? En eerste, dat ons die Here reg aanroep en ook bid soos hy in sy woord beveel. En tweede, dat ons ons nood en ellende ken en ek besef dat ons onsself voor hom moet verootmoedig. En dan in besonder die derde gedeelte. Ten derde, het ons hierdie vaste grond, dat hy ons gebed
alhoewel ons dit nie verdien nie, tog ter wille van die Here Christus sekerlik wil verhoor, soos hy dit in sy woord beloof het. In beide ons fokusgedeeltes sê die Here dat hy die koning en die volk se gebede verhoor, nie ter wille van wie hulle is nie, omdat hulle oulik is of so vroom is nie omdat hulle sulke heiligheid en sulke mooi gawes het nie. Hy sê ter wille van myself, ter wille van my verbond, ter wille van my woord, ter wille van my diensknegt Dawid, ter wille van my genade, my barmhartigheid en my getrouheid, daarom verhoor ek julle gebede. En vir ons as gelowiges is dieselfde waar. Ons gebede word nie verhoor ter wille van wie ons is nie, maar ter wille van ons Here Christus. Liefdes, daarom moet ons vra, wat is die versekering vir my, vir 'n sondaar? Wat is die versekering dat die Here my gebede sal verhoor? Ek is dit tog nie werd nie. Ons versekering is Christus, die erfgenaam van die verbond. Hy is die volmaakte voorspraak by die Vader en hy beloof ons in Johannes, wat julle ook al in my naam vra, dit sal ek doen, sodat die Vader die Seun kan verheerlik. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Ter wille van Christus en sy volmaakte offer, beantwoord die Here ons gebede. Ons vaste grond is dit nie net dat ons mag nie net dat ons kan en behoort nie, maar dat ons moet bid, en dat die Here ook ons gebede wil verhoor ter wille van Christus. Ons anker is dat die Here ons trane sien. En selfs wanneer ons nie weet wat om te bid nie, dat die Gees vir ons intree met onuitspreeklike sigtinge. Daarom, geliefdes, vertrou op die Here, hou aan hom vas en wees verseker dat die Here jou gebede verhoor en jou trane aansien. Amen. Kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons bely dat U die Here is, die heerser oor alle magte is, die Here die Almagtige. Dat U die een is wat alle mag op hemel en op aarde besit. Dat U die mag ook aan die Seun gegee het. Ons dankie dat ons hierdie vaste fondasie het, hierdie anker vir ons geloof het, dat U Seun agter die voorhangsel heen gegaan het en sy offer gebring het. En dat ons met vrymoedigheid tot die troon van genade kan nader. Ons loof U en ons bely dat U die ewige koning is van al die eeue. En dat U die wêreldgeskiedenis in die hande hou. En dat U die gebede van die kinders hoor en ons trane sien. Daarom wil ons in besonder vanmôre bid, Here. Wees tog 'n rots. Verkoop tog die wat swaar kry, benoud is, bang is, onseker is. Wees met die wat met soveel vrae na U toe kom en op soek is na uitkoms. Wees tog, Here, by U kinders. Verhoor tog ons gebede, nie op grond van wie ons is nie, maar ter wille van U Seun, ons Here Jesus Christus. Verhoor tog hierdie gebed in sy naam alleen. Amen.